Net soos U sit, kom ons bid saam. O Here, ons harte is ver van U. Ons bely dat ons U weet hoe om U waarlik te dien. Ons jaag en ons storm voort en ons neem nie die tyd om stil te word nie. U teenwoordigheid en om werklik na U stem te luister nie. Omdat ons altyd ons eie belang eers te stel, het ons doof geword vir wat U vir ons wil sê. Ons optrede spreek van dwaasheid en onkunde. In ons selfsug het ons medemens vertrap en misbruik. Onskuldiges het die dure prys betaal vir ons geregtigheid. Vergewe ons ons dwaasheid, Here, en laat ons tog na U terugkeer. Leer ons weer wat dit beteken om U werklik te dien. Ware wysheid, vreugde en geluk kan ons net by U vind. Wie U dien, is werklik gelukkig. Kom leer ons, Here, om U wil te doen, hier waar ons onsself voor U verontmoedig en ons menslike swakheid bely. Leer ons om U waarlik lief te hê en om ons nietigheid voor U te besef. Laat ons hulle wat swak is beskerm, hulle wat neergedruk is ophef, hulle wat hartseer is vertroos, hulle wat koud en honger is genees, hulle wat seer het genees. Leer ons om hulle te koester, wat vir U so kosbaar was, dat U U lewe vir hulle afgelê. Laat ons mekaar lief hê en dien en gee, dat ons die ander se belange bo ons eie sal stel. Skenk aan ons die genade van ons, van onderskeiding, die wysheid en die liefde om na ons medemens te kyk, soos wat U na ons kyk. Maak ons weer nederig, sodat ons mekaar sal ophef. Ons vra dit bind in diepe afhanklikheid van U. Amen. Slotgesang is gesang 475, strofe 1 en 2. Heilige Gees sal met julle wees. Amen.